'N Reaksie bereik ewewig by 25 grade Celsius in 'n fles volgens die volgende gebalanseerde vergelyking. Watter een van die volgende sal die kleur van die mengsel van pink na blou verander? Die korrekte antwoord is D. Vir die mengsel om van pink na blou te verander, moet die ewewig na regs skuif. Met ander woorde, die voorwaartse reaksie moet bevoordeel word. Opsie A sê ons voeg water by. As ons water byvoeg, verdun ons die oplossing. Die ewewig sal dan skuif na die kant wat die meeste ione sal lewer. Aan die linkerkant 1 mol plus 4 mol, met ander woorde 5 mol in totaal. Aan die regterkant net 1 mol. So die ewewig gaan skuif na links. A is dus verkeerd. B, koel die fles af. Ons kan sien dat ons reaksiewarmte is positief. Dit is 'n endotermiese reaksie, so hitte kan ons hier as 'n reaktans beskou. As ons dus die fles afkoel, verwyder ons hitte, die ewewig skuif na links en dit is nie wat ons wil hê nie, so B is ook verkeerd. C sê voeg natriumhidroksied by. Natriumhidroksied is 'n sterk basis. Dit gaan volledig dissosieer in natriumkatione en hidroksiedanione. En hierdie anione gaan reageer met hierdie kobalt-ione om 'n presipitaat te vorm. Met ander woorde, daar gaan 'n afname wees in die kobalt-ione in hierdie stelsel wat die terugwaartse reaksie gaan bevoordeel, die ewewig gaan skuif na links. Met ander woorde, C is verkeerd. Wat ons bring by D, voeg ammoniumkloried by. Ammoniumkloried is 'n ioniese binding. Dit gaan dissosieer om ammoniumkatione en kloriedanione te vorm. Daar gaan met ander woorde 'n toename wees in die kloriedanion konsentrasie. Die ewewig gaan na regs skuif en die mengsel gaan van pink na blou verander.